Dit is pastoor Frans Hooiberg van die Kruistriomfeer bediening. Ek groet in die naam van Jesus Christus, ons verlosser en ons zaligmaker. Ek hoop ek vind u in gesondheid, liggaam, siel en gees en in afwagting vir die wegraping van die kerk van Jesus Christus. Kom ons bid. Baie dankie Vader dat ons weer eens 'n geleentheid het om rondom die woord en brandende Bybelse sake te kan tyd spandeer en dat die Heilige Gees ons kan leer. Ons dank U daarvoor in Jesus naam. Amen. Ek wil graag die reeks waarmee ek nou begin noem brandende Bybelse sake. En die heel eerste ene wat ek wil oor praat is decreet en verklaar. In Engels, decreeing and declaring. Ek verklaar en ek spreek uit. Ek spreek lewe. Al daai tipe van dinge. Nou oor die laaste paar dekades het die praktyk van decreet en verklaar soos 'n veldbrand deur die wêreld versprei. Hierdie praktyk kom van die Word of Faith. Kenneth Copeland, J.C. Duplantis het daai ouens af. En sy klem op die krag van woorde en die behoefte aan positiewe belydenisse in elke afdeling van die Christense lewe. Om te verklaar is om 'n feit hardop te stel en om te verorden, met ander woorde, te verorden is om 'n gesaghebbende opdrag uit te reik. Met ander woorde, ek spreek wat ek wil hê in die atmosfeer in en ek verklaar dat dit is wat gaan gebeur. Vir voorstanders van hierdie beweging is hierdie praktyk 'n kragtige hulp tot gebed. En ek moet vir julle sê, dit is vir baie mense. En ek mag dalk hier sê, ek kom uit die woord van geloof beweging. Ek was in die uiterste, ek het in die woord van geloof, waar ons alles positief het, deur sy wonders ek genees, deur sy wonders ek genees, deur sy wonders ek genees, en dan gebeur daar niks, gaan ek in elk geval dood. Of sak en as, sout gooi, om die huis loop, kusyne en deure, olie. Ek kom uit al daai uit, net om te besef, dat is die uiterste, dis nie die woord van die Here nie. Nou dis te verstaan dat mense beter wil bid. Ek verstaan dit ook. Decreet en verklaar nooi mense om die beter toekoms wat hulle verlang voor te stel. Jy sal deur die hele ding sien dat decreet en verklaar eintlik meer gaan om wat ek bereik in die geestelike wêreld en nie wat Christus klaar gedoen het. Dan kan hulle met gesag oor hierdie toekoms en hulle begeertes praat. Dis ook 'n manier om die druk van die alledaagse lewe vry te laat deur positiewe woorde, en ek weet dit verstaan. Hoekom wil jy altyd negatief wees? Maar onthou, daar's die krag in positiewe woorde nie, behalwe om jou 'n bietjie op te lig en beter te laat voel. Ons Afrikaners is vertroud met die krag van beswerings uit ons tradisionele godsdienste. Die toordokters en al hierdie tipe van tradisionele godsdienste. Dit blyk dus vir ons intuïtief dat ons Christendom soortgelyk moet lyk. Nou 3 voorbeelde van decreet en verklaar. Ek wil 'n paar voorbeelde gee van decreet en verklaar. Hierdie voorbeelde is almal lukraak van die web en sosiale media afgehaal. Maar hulle weerspieël die algemene strekking van uitsprake deur die praktisyns van hierdie beweging. En ek ken hulle. 1. Wat verklaar jy vandag? Wat sê jy en bely jy? Begin om die einde van die begin af te verklaar. Begin sê wat jy wil hê moet gebeur, in plaas daarvan om jou omstandighede te bely. En jy sal veranderinge in jou lewe sien. Begin om die oplossing te bid, in plaas van om die probleem te bid. Ons het dit so baie gehoor. Ek het dit so baie gepreek. Ek het so baie gesê, bid die oplossing, vergeet die probleem. Punt nommer 2, die gesag wat God aan sy kinders gegee het, is om heerskappy en mag oor alle dinge te hê. Ons verklaar dat lewens getransformeer word en hoop hernu word. Punt nommer 3, ken jy die krag van verordeninge? Die Bybel is nie geskep net om te lees nie. Luister wat sê hulle, die Bybel is nie geskep net om te lees nie. Die woord was bedoel om gespreek te word, hardop, elke dag,
oor enige omstandighede wat jy aangaan, moet dit verander. Die vraag vir Bybelgelowige Christene is die volgende: is hierdie stellings gebaseer op 'n vaste begrip van Bybelse geloof en gebed? Die antwoord wat ons vind wanneer ons die skrifture ondersoek is duidelik nee. Daar's geen Bybelse ondersteuning om te dekreet en te verklaar nie. Hieronder sal ek kortliks die Bybelse tekste wat dikwels ter ondersteuning van hierdie praktyk aangehaal word hersien. Jy sal sien dat baie van hulle in die stelling hierbo na die stelling hierbo verwys. Nommer 1, noem die dinge wat nie is nie, soos al was hulle. Romeine 4:17, soos geskryf is, ek het jou 'n vader van baie nasies gemaak, voor die aangesig van God in wie hy geglo het, wat die dode lewendig maak en die dinge wat nie bestaan nie, roep asof hulle bestaan. Die belangrikste is dat die onderwerp van hierdie vers God is, nie Abraham nie. Paulus leer ons van 'n eienskap van God. Abraham het nie hierdie vermoë gehad nie. Dis hoekom hy God vertrou het om dinge tot stand te bring. Abraham het nooit iets bely of verklaar nie. God het dit verklaar en dit laat gebeur. Punt nommer 2. U sal 'n saak bepaal en dit sal vasgestel word. Job 22:28. Besluit jy iets, dan kom dit tot stand en oor jou weë skyn 'n lig. Die hoofvraag om oor hierdie stelling te vra, wie het dit gemaak? Dit was nie God nie. Dit was ook nie Job nie. Dit was 'n verklaring wat deur Elifas, een van Job se vriende, gemaak is. En as jy die boek Job deurlees, sal jy weet dat God later 'n smeelende teregwysing aan hierdie vriende uitgereik het. Hy sê, God sê, Job 42:7, en nadat die Here Job toegespreek het met hierdie woorde, sê die Here aan Elifas, die Temiet, die toren het ontvlam teen jou en jou 2 vriende, want julle het nie reg van my gespreek soos my knegt Job nie. Elifas het die weë van God verkeerd verstaan en daarom is hy vir sy foute berispe. Daarom is sy woorde onverstandige raad. Hulle kan nie as 'n instruksie oor goeie teologie gebruik word nie. Punt 3. Ek sal die besluit verkondig. Psalm 2:7, ek wil vertel van die besluit. Die Here het aan my gesê, U is my seun, vandag het ek self U gegenereer. Kan hierdie versie gewig dra wat daarop geplaas word? Die psalmis praat van 'n dekreet wat deur God gemaak is. Die psalmis het hierdie bevel gehoor en deel met die ander. Verklaar is eintlik 'n algemene woord in die psalms wat beteken om te verkondig. In wese dan leer hierdie vers ons om God se verordeninge te verkondig. Nie ons eie nie. Ons moet vir ander vertel wat God gesê het. Dawid het nie besluit nie. Ons moet ook nie. 4. Beveel my aangaande die werk van my hande. Daar is so baie mense wat sê, God kan niks in hierdie wêreld doen tensy hy die Christen gevra het nie. En ons kan God beveel om 'n ding te doen. Jesaja 45:11. En so sê die Here, die Heilige van Israel en sy volmeder, vra my aangaande die toekomstige dinge. Vertrou my seuns en die werk van my hande aan my toe. Die konteks van Jesaja 45 is God se planne vir die nasie Israel om hulle uit Babyloniese ballingskap te verlos. As iemand die profesie van Jesaja lees, sal twyfel aan die vermoë van God om sy beloftes uit te voer. Begin Jesaja 45:9, God vra 'n reeks retoriese vrae wat twyfel in God se beloftes uitdaag. Jesaja 45:11 is 'n ondervragende, self 'n veroordelende vraag. Sal jy my beveel aangaande my kinders en die werk van my hande? Die geïmpliseerde antwoord is dat niemand God kan beveel nie. Om anders te dink is 'n grove mislukking om te verstaan wie God is. Dekreet en verklaar verminder verminder gebed en bespot God. Dis nie een van die skrifture wat algemeen aangehaal word ter ondersteuning van die verklaring of bevel ondersteun die praktyk nie. Wanneer dit in hulle konteks verstaan word, versterk hulle eintlik God se soewereine mag teenoor die swakheid van die mensdom. Gebed is soos suurstof vir 'n Christen, maar om effektief te wees, moet dit gehoorsaam gedoen word met gepaste woorde en veral in die regte gesindheid. Om God voortvarend te beveel, behaag hom nie. Dit beledig hom.
Ons moet enige meganiese idees oor hoe gebed werk vermy. Gebed is nie magie nie, dis nie 'n towerstafie nie, dis nie wit toorkuns nie. God is geen genie wat jy blink vryf en dan kom hy die bottel en nou moet jy hy aan jou wense voldoen nie. Ons swaai nie die stokkie en verwag dat God elke gebed of gril sal beantwoord nie. Om te dekrete te verklaar is nie hoe God wil hê ons moet bid nie. Om op hierdie manier te bid is om God te onteer. Maar God ons toelaat om te leer om te bid op 'n manier wat hom eer. Here, ek bid dat dit wat ek nou gepraat het hier in hierdie kort rukkie inslag sal vind in harte en mense se lewens sal aanraak. Help ons, Here, om te bid soos die Heilige Gees ons gaan lei om te doen. Ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Mag hy met u wees tot ons weer gesels in Jesus naam. Amen en amen.